Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtye saam en by al die beloftes waarby ons stil staan. Vandag se belofte is vir my so klassiek vir 'n, kom ons sê vir 'n Vrydag, vir begin Augustus, vir die weer, die wind, wanneer kom die lente? Hoor wat sê hy, Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, julle almal wat moeg is, swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoop. Daai woorde swaar laste dra. Ek lees in 'n boek dat ons is the generation wat hulle noem carriers. Ons dra goed op ons skouers, ons dra pensioenfondse, ons dra skole, ons dra kerke, ons dra regerings, ons dra die belasting, ons dra, alles is op ons skouers. Hy sê, word jy moeg van al die laste wat jy moet dra? Nou, ek dink elkeen van ons sal sê, "Oh, Andries, ek weet waarvan jy praat." 'n Mens word net moeg. Jy moeg werk, moeg geld, moeg betaal, moeg kinders, veral in Augustus, nê. Nee. Nou hier is die woorde. Die belofte is, ek sal jou kom verkoop. 'n Prentjie van rus, 'n prentjie van ek vat van die laste van jou rug af, ek masseer bietjie jou voete, jou rug, hy ontspan. Ek, die Here, kyk na 'n paar goed in jou lewe. Dis 'n belofte. En ek weet nie van jou nie, maar ek wil vir die Here vra. Matteus 11:28. Here, kom verkoop my bietjie. Kom dra van hierdie laste. Kom help my in hierdie lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie belofte dat as ons moeg word en ons dra aan laste, ons doen ons deel, ons doen ons verantwoordelikhede en ons word moeg. Dankie Here dat ons na U toe kan kom en U kan ons verkoop. U maak ons weer sterk. Dankie daarvoor, Here, ook hierdie tyd van die jaar. Verkoop mense, maak hulle sterk, Here. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.